maak vir my 'n fort. Buite op die gras by die wasgedraad, met kombers en stoele en 'n paar kinderboeke. Jy kan my daar binne vind. As jy my soek, moet jy maar klop aan die labdeur. Ek gaan vra vir 'n paswoord, maak jy op en sê jy's 'n ruimtevader, wat my hulp nodig het om die heelal te red. Ek gaan eers huiwer, maar dan gaan ek sug en instem. Jou binne nooi. As jy inkom, moet jy jou skoene en die wêreld buite los, asseblief. Ek kruip weg van grootmens dinge. Hier binne is daar nie sulke blou-grys dae. En hier binne weeg niks swaar. Kom kry my daar.